van de zon slaat, de zon staat in zonnezoek. Welkom in die Klets Atelier op woensdag 8 juli 2020. Nou ja, die onderhoud van vandag gaan vir ouens wat van die natuur hou en specifiek ook plante. Dalk het jy groen vingers interessant wees. Fransjoie Steinberg gaan gesels met Wessel Swanepoel. Nou hy het daar in die panne in die suide van Namibië een nieuwe plantjie gevind wat as een nieuwe spesie en familie erken is. Dit is vandag sy onderhoud segment. Maar ja, jy kan ook met toerisme Namibië, dus Namibië Media Holdings se toerisme publikasie, een lekker prijs wen, saam met Contwana en ook Vivo Energy, dus natuurlijk Shell. Tyd vir nuus en vir oggend in die nuusstoel is Elvira Hatting. Goeiemôre Elvira. Môre Dani. Nou ja, gister 'n mate van normaliteit wat herstel het vir 'n klomp kinders, ouers, huisgesinne met die kleuterskoolkinders en dan graad 1 tot 3 wat weer skool toe kon gaan. Ons voorblad foto wys hoe die kindertjies by een van die skole nou mooi ver van mekaar af sit ensovoorts. Nou, julle dogtertjie is ook gister weer vir na lang tyd nou terug kleuterskool toe. Hoe het sy dit beleef? Hoe het julle dit beleef? Ja, Dani, dit is vir hulle weer 'n aanpassing van vooraf. Sy is in die kleuterskool en dit is maar vir hulle daaring van die eerste dag huil. So dit was totaal en al vir weer 'n aanpassing. En boonop nou is alle dinge vreemd. Jy weet, hulle moet hulle sosiale afstand van die maatjies afhou. So die juffrou was baie oulik, sy het aan speletjies gedink wat hulle basies buiten dat hulle in kleiner groepies opgedeel is, dan nou kon sit en doen individueel, terwyl die maatjies dan nou afstand moes hou. Ek dink het was baie lekker. Ek dink soos talle ander kinders het, was my kind al regtig frustreerd by die huis en het sy die maatjies gemis. So dit was daarom 'n goeie ding. Ja, ek dink, ek hoop die ministerie van onderwys gaan na 'n week of so vir ons kan sê, wat is die terugkeerpersentasie, want mens kry die indruk, daar is wel ouers wat besluit het om nie gister hulle kinders reeds terug skool toe te stuur nie. Ek weet persoonlik van mense wat besluit het met klein kindertjies veral, ja, dat hulle eers volgende jaar maar weer moet skool toe gaan. Maar data in die belang in die verband gaan ook belangrik wees. Ook op ons voorblad vandag net so opsommend gewys vra oor die tender vir die staatse mediese fonds PSEMAS en ook dan quarantaine in spesifiek die Irongo streek se 3 ingeperkte dorpe wat 'n bietjie meer toeskietlik gaan wees in terme van self-quarantaine by die huis. Nou Alvira, dink jy dink jy dit kan werk, self-quarantaine? Het mense daai dissipline of het hulle dit nie? En my ander vraag is, as ons nou meer gevalle in Windhoek of in die noorde van die land begin kry, is dit iets wat ons oral kan toepas of nie? Ja, Dani, ek dink dis 'n belangrike vraag daai. Ek weet byvoorbeeld in ons buurland Suid-Afrika is daar 'n hofgeding gewees juis hieroor en wat mense dan nou moet toegelaat word om self-quarantaine te doen. Plaaslik, ja, persoonlik kan ek nie sê of mense wel die selfdissipline gaan hê om geensins uit te gaan nie. My eerlike mening is nee. Maar 'n mens het ook 'n reg om seker te kan afsonder waar jy gemaklik is en waar dit jou nie meer geld gaan kos as wat jy kan bekostig nie. So solank hierdie ding gereguleer kan word en daar toegesien kan word dat ons dan nou wel onder quarantaine aan die reëls gehoor gee, is dit dalk iets wat ons definitief moet oorweeg, ja.
Ja, klik saam hier op Facebook en vertel ons wat denk jy van self-quarantijn by jou huis of dalk by enige ander plek. En nou, ons blaai gou-gou so na bladsy 3 toe, ons gaan nou maar hierdie story uitlig, want dit het die tonge het geklap gister in Namibia oor 'n video wat versprei is, 'n CCTV video, 'n materiaal oor 'n aanranding by 'n bekende winkel. En ons lig gou, Elvira, ek het 2 stukkies kommentaar van ons lesers gaan uitsoek, so ons kyk gou na hulle, en ek dink mense sal sien in die likes wat hierdie kommentaar gekry het, dit is waarmee klomp mense saamstem, Thierry de Pree, wat dadelik wil weet, hoekom was daai man nie op die plek gearresteer nie. Nou Elvira, my logika sê ook vir my, 'n sekuriteitswag in so 'n ernstige geval, moet hy nou probeer om 'n burgerlike arrestasie uit te voer, of gaan dit net nog meer olie op die vuur gooi? Ja, Dani, ek dink, dit was 'n skokkende aanval, en ek dink die regte stappe sou wees om daardie man dan nou in hegtenis of dadelik 'n burgerlike arrestasie te doen. Ek weet net nie of die sekuriteitswagte altyd opgewasse voel om dit te doen nie. Ek meen, dit was 'n groot man en 'n sterk man. Miskien is daar meer as een is. Hulle moes, ek sou sê, dadelik ook die bestuurshulp ingeroep het, want die vrou word erg aangerand. Ja, dit is 'n ernstige kritiek teen ons samelewing en geweld teen vroue en kinders ook natuurlik. Blykbaar die dame gesukkel om 'n belastingfaktuur te voltooi en toe dit daar nou 'n paar vloekwoorde geval, een van ons ander lesers het die volgende kommentaar gedeel, saying this poor woman, dis Annette van Wielig. Sy hoop hierdie ou word vasgevat, sy sê Sisa. And what saddens me is no one came to a rescue, nobody tried to help her. En dit is baie opvallend in hierdie beeldmateriaal ook. En ek dink dis ook natuurlik, mense skrik hulle self eers boeglam. Ja. Wat is nou aan die gebeur? Want dink jy daar kon vinniger daarna opgetree, na hierdie skok nou uit die weg geruim is? Ja, ek dink so, en ek is verstom dat mense net gestaan en kyk het, selfs mans, ander mans, ek meen, dit is iets wat jy al meer sien, maar ek dink nie dit moet so wees nie. Dit is skokkend. Ja, laat weet vir ons wat dink jy oor hierdie hele drama. En dan laastens ook, ons deel graag 'n stukkie kommentaar wat iemand gister op Kletskompas gehad het, en juist in terme van die Irongo inperkings en hoe dit mense beïnvloed. Dit is bietjie van 'n langer boodskap, maar dit bevat 'n klomp elemente van die hele kwessie en hoe mense dit ervaar. Ons wag net gou dat ons regisseur vir ons daai brokkie kommentaar opkry. Daar's hy, Daleen Drieser. Nou, sy sê, my ouma hart verlang net so dat baie na my kleinkinders, hulle bly in Walvisbaai en swak op mond. En dan vertel sy nou, haar ma van 89 bly by hulle. Sy sê nie presies waar hulle woon nie, maar hulle probeer haar baie mooi oppas en haar nie uitneem onnodig nie, maar sy moet dan ook bietjie uitkom. En sy sê, baie dankbaar dat haar man nog werk het en dat hy veilig saans terugkeer. En dan, my hart gaan uit na elkeen wat sy werk verloor en waar kos 'n probleem is. Probeer help, maar dis hartverskeurend dat jy nie oral kan bykom nie. Mense, ons moet mekaar probeer help, maar dis ontsettend moeilik en dit gaan dalk nog moeiliker raak. Ja, kanse is verseker daar. Nou ja, dankie Elvira. Dankie dan. Dit was Elvira Hatting wat saam nuus gesels het. Bly ingeskakel vir die onderhoud. Hartlike welkom by my op die bank is Wessel Swanepoel. Goeiemôre Wessel. Goeiemôre Françoise. Wessel het 'n plant ontdek 10 jaar gelede in die suide en die is nou in 'n wetenskaptydskrif gepubliseer en geklassifiseer. Dit is die panplant. Wessel, vertel vir ons van hierdie plant. Hoe het jy op dit afgekom? Waar in die suide is dit?
Ja, Fransoeus is baie interessant. Die plant het ek ontdek so 30 kilometer oos van Ses. Dis mos so een van die klein dorpies noord van Keetmanshoop, so 80 kilometer noord. Nou, die ontdekking was eintlik heeltemal toevallig. Ja. Ek kyk altyd uit vir interessanthede, want ek is lief vir die natuur. En die spesifieke dag was ek van Keetmanshoop na Windhoek onderweg. Toe besluit ek nie, ek gaan so 'n bietjie van die agterpaaie gebruik. En, want ek is ook 'n voëlkyker. Soek my altyd voëls en so aan. En daar is spesifieke voëls wat ek nog nie gesien het nie. En toe kom ek op 'n pan af, so op die rand van die Kalahari. En ek sien toe nie, maar hier moet ek 'n bietjie stop. Miskien is die voeltjie hierso. Ja. Ja, ek het hom toe eintlik nou nie gekry nie. Maar toe vang my oog snaakse plante so eentjie vir my al weg. En wat anders is as die klomp gewone ganna bosse wat ook daar groei. Ja. En toe ek nou nader stap, toe sien ek ja, maar dit is iets vreemds. En ek kry so snaakse gevoel oor my. Van hier dan moet ek nou aandag gee. Ja. En ek het toe gekyk, daar is geen blomme of vruggies in die plante nie. Ek het toe maar takkies versamel om toe later navorsing te doen. En hier in Windhoek gekom het ek ook by die Nasionale Botaniese Navorsingsinstituut aangeklop. Hulle sê toe vir my net, dit is eintlik maar een van die ganna bosse. Ja. Wat volop in die suide is. In Namibia is omtrent soeke 30, 40 soorte van hulle. Maar ek was nie tevrede nie. En ek gesels toe met 'n vriend van my, professor Bram van Wyk van Pretoria Universiteit. Hy is 'n bekende boomkenner. Ja, en ja. Plantkenner natuurlik. En hy sê toe ook, ja, hy glo ook nie, dit is 'n ganna nie. Maar ons het nou materiaal nodig, plant, blom en vrugmateriaal. Ja. Toe die einde van die jaar, toe weet ek, het gereën in die suide. Toe gaan ek weer na die plant toe en gelukkig toe kry ek 'n paar blommetjies. Ja, toe kon ons sien, dit is glad nie 'n ganna nie. En hy pas toe nêrens in by enige bekende familie wat ons nou van weet nie. Toe het ons besluit, dan moet ons hom nou maar baie goed navors. Ja. En ons het toe, die Universiteit van Stellenbosch het toe vir ons chemiese analise gedoen. Ons het gedink, miskien is daar dalk mosterdolie in die plant, want dan hoort hy in 'n sekere groep. En daar was toe 'n mosterdolie in, toe weet ons daarom al, hy behoort in 'n sekere groep. Maar om hom nou mooi te kan klassificeer, het hy mens eintlik ons DNA nodig. Ja. Toe het ons die Kew Herbarium in Engeland genader en hulle toe vir ons DNA-toetse gedoen. Ja. So, maar alles het nou 10 jaar gevat voordat dit nou geklassificeer is en dis op die ouend in die blomplant familie. Dis reg, ja. Een van die 416 blomplant families. So dis nou familie van broccoli en Brusselse spruite. Dis reg. En sulke goed. Hoe lyk hierdie plant? Dit is so 'n struik met 'n klomp lote. Hy groei tot so 'n meter hoog en dan het hy nie gewone blare wat mens kan sien, dis blare nie. Ja. Is amper soos 'n dennebolletjie. So. Baie klein, so 3-4 mm in deursnee met honderde blaartjies dig gepak. So. Ja. So. Maar so nou is dit in die vaktydskrif nou na 10 jaar se navorsing is dit nou gepubliseer. Maar nou sê jy nou vanoggend vir my, nee, maar jy het nog ander plante ook ontdek. Ja, hier in Namibia en ja. In die regterseld van Suid-Afrika. Soos ja. Byvoorbeeld? O, baie van hulle is van die kanidote, die ja. Komifera familie. Ja. Die kanidote is mos waar die balsam vandaan kom, uit daai ja, geslag ja. uit. Ja. So hier in die Kahukoveld is baie soorte wat daar groei en ek het hele paar daar ontdek. En benaam en dan in die suide ook, langs die Oranje rivier. So, nou, hoekom het dit 10 jaar gevat om hierdie panplant, jy noem hom nou maar die panplant, maar wat is sy wetenskaplike naam? Ja, sy wetenskaplike naam wat ek hom gegee het is Tiganophyton carasense. Ja. Nou, Tiganophyton beteken letterlik in Grieks panplant. Ja, ja. Nou, hy groei in panne en die panne aan die suide waar hy voorkom, daar is net 3 panne waar hy voorkom, is 'n baie warm gebied. So, ja. Soos 'n braaipan. Soos 'n braaipan. Dis reg, ja. Tigano. Tigano beteken eintlik braaipan. So. Phyton is plant. Okay. So, en dan sy spesifieke genusnaam is Carasense. Dis na die Carasdistrik of streek in die suide. Ja.
En dis 'n meerjarige bossie. Ja, hy is meerjarig. Ek dink hy raak redelik oud en hy groei stadig. En hy groei stadig. Ja. Omdat daar min reën in die suide. Min reën en hy kom net daarvoor, net in die Karastreek. Dis reg, net in die Karastreek op die stadium en op net drie van die panne wat daar is. So. Ja, sulke kalkagtige panne. Nou, wat nou so spesiaal is van hierdie ontdekking is omdat dit hoogs uitsonderlik is dat 'n nuwe soort plant vandag nog ontdek word wat nie maklik in 'n bestaande familie geklassifiseer kan word nie. Dis korrek, ja. So is dit hoekom dit 10 jaar gevat het om dit in 'n spesifieke familie te klassifiseer. Ja, dis reg, want die navorsing neem maar baie tyd en nou die DNA toetse wat gedoen moes word, die chemiese analises en baie ander navorsing ook morfologiese navorsing wat 'n mens moet doen. Met as mens 'n plant beskryf om te publiseer, dan moet jy elke detail van die dingetjie moet jy navors en jy moet dit ook teken. So, dit neem baie tyd. En mens het natuurlik ander dinge ook wat jy in die tussentyd Ja, want jy was eintlik 'n siviele ingenieur. Dis reg, ja, so in my spaartyd. So dit is alles in die vrye tyd. Vrye tyd moet ek het ek sulke goed gedoen, ja. Doen ek nog steeds. Wesel, maar ja, ons is baie baie trots op jou Namibië dat 'n Namibiër 'n nuwe plant ontdek het en nog ander plante ook. So wel gedaan. Ja, baie dankie. Baie dankie dat jy by ons kom kuier het. Groot plesier. Vandag se Republikein, ook in Namibië en San en Algemene Zeitung, kan jy die jongste uitgawe elke twee weke van Business 7 kry nou op die voorblad fokus op toerisme. En hier is een van die brokkies kommentaar gister deur een van ons lesers oor die hele kwessie van buitelandse toeriste en quarantaine. Dis Inkie Mand en sy sê as toerist sou ek nie Namibië toe kom nie. En sy sê die president het duidelik laat verstaan is om het ewe vir hom. Dit is 'n baie swak stelling wat 'n president van 'n land inneem. Nou dit is natuurlik president Geingob wat 'n maandag gesê het. Hy is ook besorg oor die 14 dae quarantaine kwessie en of ouens na Namibië toe sal wil kom daaroor of nie. Maar hy het ook gesê if they don't want to they don't have to come. Hulle hoef nie te kom nie. Nou ja, Business 7 kyk na toerisme, daar's ook data oor COVID-19 in en 'n interessante artikel oor die sielkundige impak van afleggings waarvan ons natuurlik al baie gesien het en moontlik nog meer gaan sien. Ons maak môre weer so.